Ons opruwe God, Vader in die hemel. Heere, wat een voorig is dit nie. Door Jesus, door hierdie... Vertrouw sy kans gee, sy uitkomst gee, sy dienst. Vader, ek wil net vir jy vanoggend sê, baie dankie dat ek kan uitreik, dankie dat ek gekenmerk word, nie as een slagter of een blok, maar nie, maar een kind van u Jesus. Want dit is wat my saak maak, en dankie Here dat ek saam met mense hier kan bid, en aanbid tot die grote God. Vader, kom en word verheerlik in die dienst, Heilige Gees, vat oor, laat u wil geskied, ons is met u. En sê vir baie, baie dat die Heere die woord wat van uitkom, dat het val op grond, maar het sê vir die Heere, jy sê self, jy gooi die water, ons sal net luister. In Jesus naam en dankie daarvoor. Amen, amen, amen. Amen. Ek gaan vraag dat jy naar voren kom en jou offer in die skatkis gooi, so dat ons nie iets rond laat beweer van die kerk. So, terwijl ons sing, jy hoef nie allemaal op een slag nie, soos wat jy gelijk voel, kom gooi daar. We are children of the Spirit.
kan ek u onderbreek? Stel hy met sterk intersemente so bykie op, allemaal van hulle, so volume, kan jy nie. Jou nou, tel nog bykie op die klavier van my daar achter. Tel hy gitaar bykie op, ons is so bykie sabdoens. 3 maanden laas kerk gehou. Sit die volume van ochtend by, dat hy hande bykie harder geklap word. Tel hy klavier nog so bykie op van my, asjeblief. Frikkie sê op, nog, daar sê, nog, nog, daar sê. Asse, breng die Heere. Ons gaan het weer sing, Jack. Ons gaan hom sing soos wat Pinkster moet sing. Halleluja. Ek wil jou hoor achter jou masker. Ek hoor. Kom ons loof.
Oh,
Thank you.
Dank u voor die kostbare teenwoordigheid in die plek van oogend, Heere. Ek voel die salwing van die Heere spoel soos ware. Heer hierdie plek, Heere, weer mense, weer my, weer hierdie gehoor vanmorgen. Ons eer, ons aanbid, ons prys hier. Blijf hier net een paar oomblikke daar waar hier staan, die hande oplig. En om aanbid te wil, misschien kan je sagjes speel. Verklaar jou liefde vanmorgen. Voor die Heere. Liede wie hy so man, lewenaar hy so vriend, getroude paar, hy is die band wat hulle bind, hy is ons leidsman, hy is ons God, hy is ons voorziener, hy is ons redder, ons verlosser. Stop de hand vanmorgen in een paar oomblikke voor hem bid. Halleluja. Dank je, Heer Jezus. Dank je, Heer Jezus. Vanmorgen op jou was, is hier die microfoon recht.
Die Heere wees vir my dat hy wil hê jy moet daai krag gebruik. Wanneer vrees, fisiese vrees en fisiese woede oor jou kom. En die Heere sê jy gaan ketangs voor jou sien breek. Die Heere sê jy moet nie in die vlees reageer op enig iets. Jy hoor nie die woorde, ek voel dit in my gees, wat jou irriteer, wat jou frustreer, wat jou aan bande wil hê. Maar jy moet in die selle krag waarin jy vanoggend gemanifesteer het in hierdie gehoor, moet jy teen elke frustrasie opstaan. En die Heere sê, jy gaan antwoorde sien, wat jy nie gedink het nie. Hoor nou, ek voel dit nou in my gees, die Heere sê, wanneer jy weet, daar is iets op pad om te gebeur, moet nie wacht totdat dit gebeur nie. Wanneer jy weet, hulle is op pad om droog te maak, begin, in hierdie selle gees, opereer, en die Heere sê vanmorgen, hy gaan verwarring saai, in die vijandse kant. Moet jy vanmorgen die woord van die Heere vat, en jou te maak, kan ons die Heere daarvoor ek ervaar vanmorgen die teenwoordigheid van die Heere op een baie speciale, unieke wijse in ons midden. Ek is so jammer oor ergens dat ons aan bande geleg word met tyd, want kyk, jy kan nie eintlik in een Pinksterkerk tyd koppel nie. Nou moet ek kort moet ek die oorloosie dophou, want volgens die reels moet daar nou 'n 30 minute intermissie wees tussenin. So ek het so net meer as 'n 3/4 uur om te sê wat die Heere op my hart gelê het en daar is by my 'n bewustheid dat die Heere wil eintlik hê ons moet vir mekaar bid en nou sê die reels ek mag nie my hand op jou lê nie. Ja, dit is so die. Ons moet teen hierdie gees opstaan. Amen, amen. In Jesus naam. Amen. Hierdie gees wat die kerk aan bande wil hê om mense vry te stel deur die gawes van die Heilige Gees, soos wat ons ergens vanoggend gesê het, wat deur die vyfvoudige bediening moet funksioneer, word ons nou aan bande gelê, want ek mag nie vir my oom bid nie, ek mag nie my hand op hom lê nie, ek mag hom nie salf nie, ek mag niemand probeer manifestasie vrymaak nie. Ek sê vanmôre kom ons staan op in die Gees, teen hierdie gees van die tyd, wat die kerk aan bande wil hê. Wil jy nie vanmôre saam met my die Here loop en prys? Ek is van opinie dat wat met ons besig is om te gebeur, en ek sien die pastore vat mekaar aan op Facebook oor eindtydpredikers en nie eindtydpredikers, en die een ou wat sê dit is die einde, en die ander ou wat sê dis nie die einde, en die een ou wat sê die wegraping kom, en die ander ou sê die wegraping kom nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ons lewe verseker in 'n tyd wat gevorm word na die einde toe. Is dit nou die einde? Nee, ek twyfel, maar is ons in 'n tyd waar die wêreld, en ek wil die Engelse term gebruik, waarin die wêreld geshape word na 'n eindpunt toe, want my Bybel sê dat hierdie wêreld kom tot 'n einde. Amen. Pastoor, as jy Openbaring gaan lees en jy sê vir my daar is nie 'n einde nie, dan weet ek nie. Dan lees ons beslis nie dieselfde Bybel nie. As jy vir my sê, daar gaan nie 'n dag kom wat Jesus weer gaan terugkom, soos wat hy weggevaar het op die wolke en ons om tegemoet gaan gaan in die lig, en hy sê soos in 'n oogwink, dan weet ek nie vanmorgen wat 'n woord lees jy nie, want my woord sê, die Here kom soos wat hy weggegaan het, kan ons vanmorgen eer en loof daarvoor, halleluja. Ek wil vanmorgen vir u lees uit Joël 3. Ek gaan begin op die einde van Joël 2. By vers 32. En ek het by 'n vorige geleentheid gepreek uit Joël 1 en 2 oor die kerk wat in afwagting is en die mensdom wat in afwagting is vir Joël 2 wat in vervulling moet kom, wat sê dat in die laaste dae sal ek my gees, ek God Jesus, uitstort op alle vlees. Vat bykie in jouself, sê ek is vlees. Vat so bykie, manifesteer dit, ek is vlees.
In die laatste dag zal ik God mijn geest uitstort op alle vlees. Maar voordat ik dit bedien het, het ek gaan kijken wat sê Joel 1 en Joel 2. En daar is een duidelijke oproep hier in Joel 2 vanaf vers 18. En ik ga niet vanmorgen oor dit praat nie. Maar dan kom eerst in vers 1 die opskrif sê een ernstige oproep tot bekering. Amen. Met ander woorde, die kerk en die wereld moet eerst weer tot bekering kom voordat die belofte van die Heilige Gees op jou en my uitgestort kan word. Ek wil vir sê, ek besef dat hierdie kerk het in die laatste paar maanden en die laatste jaar of wat deur een paar skommelinge gegaan en terwijl dit aan die gang was kon ek hierdie goed nie mooi verstaan nie. Maar nou verstaan ek dat die Here was bezig met een siftingsproces en nou verstaan ek dat die Here kyk na die gees, die atmosfeer vanmorgen hier, die Here wil sy gees mildelik op elkene wat hier sit uitstort. Het jy vanmorgen nog een behoefte en een begeerte om met God sy gees vervuld te wees, steek jou handen saam met my op en sê Here stuur dit op niet. Halleluja. Doen dit weer. Ek wil vir jou sê, jy kan nie leef soos wat jy wil leef van maandag tot vrijdag en sondag verwag dat God se gees deur jou gaan funksioneer. Ek wil vir jou sê, jy kan nie eers waag om in jou besigheid te leef en te maak soos wat jy wil maak en verwacht dat God moet ingryp wanneer die nood aan die deur kom tot nie, maar wanneer ek en u waarlik tot inkeer en bekering, want wat beteken bekering? Dis makkelijk, dit beteken draai jou rug op dit wat jy gedoen het en stap in een ander richting, stap na Jesus toe, stap weg van die goed wat seer maak, stap weg van die goed wat verwoes. Amen. Halleluja. Hierdie wereld is vir my nie een van die demokraatste state wat het ooit was vir. Dis, en ek sê nou vir u oprecht vanmorgen in hierdie kerk, racisme hoort nie by een kind van God nie. Hoor my vanmorgen, kan u vir my saam met my hart op amen sê, racisme hoort nie by een kind van God nie. Amen. Hoort nie. Jammer, maar met die selfde asem wat ek dit sê, wil ek vanoggend vir jou sê, die wereld is in oproer oor een swart man sy dood, terwyl dat honderde ander swartes en wittes en bruines en indiërs in ons land sterf as gevolg van die mees wreedste kriminele dade, terwyl dat die wereld dat kinderkies vir oggend bezig is om te sterf van honger, is daar oproer oor een man wat doodgemaak is, maar wat een history van geweld het. Ek wil in die politiek ingaan. Ek probeer een punt vanmorgen maak, en die wereld is die mekaar. En die een kant sê die wereldpolitici, dis aanvaarbaar om een abortie te hebben, met ander woorde, dis aanvaarbaar om moord te pleeg. Duisende, miljoen. Ek wil vir jou sê, mama, voor die poorte gaan een koor van kleintjies staan. Jy gaan nie kan in nie. Maar by die poort staan een blonde koppie of een donker koppie wat een kans op lewe nie gegin was nie. God kan dit ook vergewe en dit ook vry maak, maar ek wil vir jou vanmorgen sê, as jy daai goed ondersteun, onder aan bid ek en jy verseker nie dieselfde God nie. Kan ons die Here vanmorgen daarvoor loof en prys? Hy is die God van lewe, hy is die God van krag en heerlikheid, halleluja. Hy is. So, op Joel 2, so opskrif sê, is een ernstige oproep tot bekering, en dan hierby vers 18 sê hy, sou jy hierdie oproep navolg en jou bekeer, dan is daar een belofte van oorvloed. Amen, dankie Jesus.
Wonder. Die kerk wil vandag, Henrik, hulle wil die oorvloed hê, maar hulle wil nie bekeer nie. Hulle wil die oorvloed hê, maar hy wil nog maandag gou-gou 'n dopie maak. Jy weet hoe hulle nou laas week die drankwinkels oopmaak. Ek wil vir jou sê, toe ry ek in die straat af en hier by Sollykramers en Voortrekker weg, toe staan daar amper 'n kilometer karre wag vir die drankwinkel om oop te maak, terwyl dat ons vanoggend sukkel om die kerk vol te kry. Suid-Afrika is alkoholverslaaf. Wit en swart. God verwag van die volk om hulle rug te draai op dit wat verkeerd is. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as dit nog vir jou aanvaarbaar is om 'n ou kappiekie te maak voor of na kerk, as dit nog vir jou aanvaarbaar is om saam met die chommies syf of 6, 7, 18 biere te drink totdat jou kop naderhand sing soos 'n tor, dan wil ek vir jou sê, ek jy definitief nie bekeer nie, en kan die krag van God nie deur jou funksioneer nie. Ek is jammer vanmorgen as ek op tone trap, ek is jammer as ek vanmorgen mense seer maak, maar ek wil vir jou sê, ek het besef, ons lewe in 'n tyd waar die wêreld al stywer teen die kerk begin druk, en al hoe meer van ons gaan probeer wegvat, en as ons nie gaan opstaan, en ons man gaan staan in die gees nie, gaan ek en jy permanent van die huis af moet begin aanbid, en ek wil vir jou sê, daar is kinders van die Here wat dit nie kan doen nie. Hulle het hierdie samekoms nodig. Mens wat van die heilig is. Prys die Here. Kom weg by die wêreldse goed. Amen. Want ek kyk hoe hulle besig is om te beklei oor die oopmaak vir sigarette. As die selle geveg maar net vir die oopmaak vir die kerk ingang is, as die selle geveg maar net na vore wil kom vir hulle wat in die naam van die Here wil vergader, dan wil ek vir jou sê, keer ons Suid-Afrika, Afrika en die hele wêreld vir die Here om. Maar nee, ons veg vir daai twakkie, ons veg vir daai daai ander goed wat jy, hulle het vreeslike name, al daai goed wat hulle kan drink en kan snuif en al daai goed kan doen. Ek wil vanmôre vir jou sê, terwyl ons hier instap in Sarie so onder die krag raak en Jack en Anna Reed onder die krag raak en Willie, toe besef ek, daar's niks lekkerder. Amen. Want die verskil is, kom as ek hier uitstap, het ek nie babblas nie, nee, ek is nigter, ek is skoon, daar's iets wat met my kan gebeur, die Here kan in my goed openbaar, die onderskeiding van geeste kan deur my funksioneer, maar wanneer ek daai ander spirit gedrink het, daai wit ene, dan onderskei ek net goed met lang tande en lelike hare, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, wanneer jy die gees van God jou laat dronk maak, dan onderskei jy, laat hy jou die magte en die owerhede in die lig onderskei. En ek en Sarie stap nou vandag hier uit. 3 maande laas het ons kerk gehou en sê vir so onder die krag, ek wil eintlik nie stop nie. En ek gebruik haar nou maar as 'n voorbeeld, Willie was net so onder die krag en Jacques en myself. Maar imagine sy stap nou hier uit, sy het nie kopseer as gevolg van wat nou gebeur het nie. Sy is ligter van denke. En nou is die gees van die Here by haar. En weet wat gebeur, God kan nou in 'n oomblikse tyd goed aan haar openbaar. Wat hy nie aan jou kan doen, as jy nog sukkel om oom Richelie so kopseer af te skryf. Want nou spartel jy nog met daai kopseer, en môre se kopseer by die werk, terwyl dat die Here vanmôre vir haar uitdruklik gesê het, in daai selfde gees waarin sy gefunksioneer het vanmôre, wil God elke probleem oplos. Daar is geen oplossing in dronk word. Ja, maar dit is lekker saam met die chommies. En weet wat gebeur die dag, as jy nie meer een geldjie het nie, of as jy nie meer kan supply nie, of as daar iets met jou fout gaan, waar is die dronk chommies? Hulle is weg. Maar hulle wat die Here aanbid, saam met jou, is altyd daar vir jou, totdat jy jou oor toemaak en die ewige heerlikheid
van God in genade. Amen. O, ek voel die kracht van die Heere vanmorgen funksioneer in hierdie plek. Ek wil vir jou sê, ek gaan nie terugstaan vir hierdie duivel wat ons aan bande wil en die kykies rooi tyd oor ons sitplekke. Ons sit met maskerkies oor ons gezicht. Ons mag nie na by mekaar kom nie. Ek wil teen hierdie gees opstaan vanmorgen in die naam van Jesus. Ons breek jou bande. Ons breek jou hoofd vast op die kerk in Jesus naam. Halleluja. Halleluja. Ek wil vir jy sê, ek dink my persoonlijke opinie, ek is nie een wetenskapelike nie, ek is nie een dokter nie, ek is nie een politicus nie, maar my persoonlijke opinie, my logika, my 1+1 sê vir my, daar is minder van hierdie virus as wat ons dink, en meer goed wat achter dit bestuur word, met een ander agenda. Ek kyk nou maar net, en weer eens, ek is nie een politicus nie, ek onder geen specifieke partij nie, maar ek sien Helen Zille het nou gaan kyk in die Kaap, is 84% van die gevalle wat aangegees as COVID dood, is ander goed. Dit is niks eers met hierdie virus uit te wein. Ek wil vir jy sê, kerk, laat ons ophou om bedrieg te word. Laat ons vanmorgen in die gees opstaan. Nee, ons gaan nie riots maak nie. Ons gaan een riot in die kerk maak. Ons gaan een riot in ons kamers maak. Ons gaan een riot maak waar het nodig is. Want ek wil vanmorgen vir jy sê, daar is een belofte van oorvloed. Daar is een oorvloed van gees. Daar is een oorvloed van die vleeslike goed. Wanneer ons ons rug op die wereld draai en dit met God bedoel. Halleluja. Is jylle nou stil? Ja. Dan kree jy op een pastoor. Het spartel. Maar hy sê een wit spartel. Was 6 maanden laas in die kerk. Van keier tot keier tot keier tot keier. En skielik. Dan loop iets verkeerd. Dan het die pastoor nodig. Een pastoor is daar, want is pastoor sy werk, is pastoor sy plig. Wat wil jy sê, wanneer jy op een keier saam met die wereld, en ek sê nie, kinders van die Here kan nie gezellig wees. Man, weet jy hoe lekker is een braai saam met mense wat nuchter is? Ek wil vanmorgen vir jou sê, jy het een persoonlijkheidsafwijking as jy drank nodig het om een persoonlijkheid te kry. Kijk net hoe lyk ek het persoonlijkheid, my baarkie en al hier in die kerk. Ek het nie nodig om een doppie te vat, om een persoonlijkheid hier te kry nie. Nee, ons kan lekker saam kuier, ons kan lekker saam lach, ons kan nog steeds humor hê, maar ons moet in die gees beginne functioneer. Amen. Wie saam met my? Amen. Wie gaan saam met my hierdie geveg veg? Op die front lines. Nou sê Job 2 vers 32 en elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Want op die berg Sion in Jerusalem sal daar ontkoming wees soos die Here gesê het onder die vrygeraaktes die wat die Here sal roep. Maar nou wil ek hom vir jou definieer, ek wil hom vir jou uit mekaar sit in die Engels sê, and whoever shall call on the name of the Lord shall be delivered. Man, het jy deliverance vanmorgen nodig, het jy vanmorgen vrymaking en verlossing van die saak nodig van jou neer, van wat dit ook al mag wees, hy sê, wanneer jy op die naam van die Here roep, sal jy verlos word. Wil jy nie vanmorgen sê, Here, help my, wil jy nie vanmorgen saam met my steek jou handen op en sê, Here, help my, halleluja. Dankie, Here. Hy sê, Here. And say, for in Mount Zion and in Jerusalem, there shall be those who escape, as the Lord has said, and among the remnants of survivors shall be those who on the Lord call. Halleluja. Is jy een oorblijfsel van oopingster? Ja, is jy een survivor vanmorgen? Want as jy is, roep God jou vanmorgen. Want hy sê onder hulle wat wat die Afrikaans vir jy skryf, vir hulle wat sal wegvlug, wat ontsnap, sal die Here roep. Hy roep jou vanmorgen, jy het die dood ontsnap, jy het die fysische dood en die geestelike dood ontsnap, vanmorgen roep die Here die kerk tot een nieuwe oorlog, tot een nieuwe opstaan, tot een plek waar die Here sê, staan jou plek.
plek in die vijfvoudige bediening vol en staan vanmorgen op tegen elke geest en elke macht wat in die kerk van die Here probeer functioneren. Amen. Wie van u is geroep saam met my? Amen. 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 Ek wil hê jy moet dit werklik glo. Maar ek is nie 'n pastoor nie. Jy het nie vanmorgen nodig om 'n pastoor te wees nie. Het jy dit oorleef tot vanoggend, dan roep God jou tot 'n nuwe hoogte. Hy roep jou tot 'n nuwe diepte in sy gees. Hy roep jou vanmorgen dat 'n nuwe vlak van aanbidding. Hy roep jou vanmorgen om in die gees teen elke vyand wat jou wil verwoes. Op te staan. Amen. Weet jy, toe Gesari vanmorgen begin manifesteer in die geest, toe bevestig die Heere my woord. Want weet jy wat wil hy hee? Hy wil hee dat ek en jy moet ophou, en as kies as ek nou op jou tone trap, ons moet ophou jammer voel vir onsself, en ons moet in die geest opstaan, en teen elke geest, wat jou wil verwoes, jou huwelik, jou lewe, jou geluk, jou gezondheid, jou vryheid, wil inpak, moet jy vanmorgen teen opstaan in die naam van Jesus, want weet jy wat, hy sê, ek het aan julle die autoriteit gegee. Daar sê, amen. Nee kerk, julle is te stil. Wie het die autoriteit? Wie het die autoriteit? Steek vanmorgen jou hand saam met my om, as jy glo dat jy die autoriteit vanmorgen om oor elke vyands mag beheer te vat, halleluja. Maar weet jy wat dit gaan beteken? Ons gaan weer, soos in die dae van ouds, gaan die Pinksterkerk sy mond wyd oop moet maak. Ons kan nie meer prevel. Help my, Here. Help my. Nee, groei ruggraat. Staan op teen dit wat verkeerd is en maak jou mond oop soos wanneer jy by die rugby is en die man, Osari is nog 'n voorbeeld daar, toe hy seën gespeel het, en maat, jy kom vir Osari aan die ander kant van Loftus Versveld hoor, ek wil vanmorgen vir jou sê, wil jy nie vanmorgen dieselfde doen wanneer die vyand teen jou opstaan, jou mond teen hom oopmaak en sê, ek kom na jou toe in die naam van Jesus Christus, die oorwinnaar op die kruis en vervolg jou te halleluja. Maar weet jy wat doen ons? Ons denkt terug. Nou kom hier een aanslag hier op my werk. Hier kom een aanslag hier op my gesin. Hier kom een aanslag hier op my finansies. Hier is een aanslag op my werk. En ek wil nie vanmorgen van jou pijn minder maak as wat het is nie. Elke mens ervaar pijn en hartseer op 'n verskillende vlak. Maar in plaas van om terug te deins en jouself jammer te kry, sê God vanmorgen vir jou, as jy 'n oorblywer is, as jy deel is van die oorblyfsel, ek wens, ek kan deurdring tot julle vanmorgen, as jy deel is van hulle wat ontsnap het aan die ewige dood, en jy ontsnap aan die ewige dood, en jy ontsnap aan die ewige dood, kan ons die heel vanmorgen loof en prijs en halleluja, dan is dit tyd dat wanneer die vyand teen jou kom, jy vir hom sal sê, want so sê die woord van die Here, vlug van my af weg. Amen. Is hy met my? Yes, nou wil ek vir jy lees wat gebeur met hulle wat teen jou en my opstaan. Toos dit 3, want kyk in die dag en in die tyd wanneer ek die lot van Juda en Jerusalem verander, sal ek die nasies versamel en hulle na die dal van Josafat laat aftrek om daar met hulle straf gerig te hou ter wille van my volk en my erfdeel Israel wat hulle onder die nasies verstrooi het en my land wat hulle verdeel het, en oor my volk het hulle die lot gewerp en 'n jong seun weggegee vir 'n hoer en 'n meisie verkoop vir wyn en dit gedrink. En ook, wat het julle met my te doen, oor Tyros en Sidon en al die landstreke van Filistea? Wil julle my iets vergelde, of wil julle my iets aandoen? God praat met die wereld, hy sê, gou, eilings sal ek julle dade op julle hoof
laat neerkom. Die Heere wil die kerk vanmorgen oprig. Nie net Christ Kingdom Family Church. Die Heere wil die kerk moet opstaan. Hoe lang gaan ons aanvaard dat ons aan bande geleef word, dat ons achter maskerkies moet sin, dat ons vanmorgen vir mekaar moet kyk, ek kan nie sien of jy glimlach of huil nie. Hoe lang gaan ons aanvaard dat ons in isolatie moet lewe? Die Heere sê, hy gaan hulle laat aftrek na die dal van Josafat, en die Engels sê, and I will have judgment on them, want weet jy wat is hulle besig om te doen? Hulle is besig om jou en my vryheid aan bande te leef. Vanmorgen is ek en jy in onsigbare ketings gebind, want ek kan jou nie groet, soos ek jou gegroet het nie. Ek kan nie vir jou bid, soos ek vir jou gebid het nie. Ek mag nie, soos wat my Godse woord sê, my hande op jou kom lee, sodat jy vry kan word en gesond word nie. Ons is vanmorgen in bande, en ek wil hê, voordat ons hierdie nagmaal gebruik vanmorgen, gaan ons in 'n manifestasie opstaan, en ons gaan teen hierdie virus, en teen elke reel van hierdie virus, wat gemaakt is om ons aan bande te lee, gaan ons vanmorgen in die gees, manifesteer. Ek merk iets op in vers 14 van Joel 3. Hy praat hier deur Joel 3 oor alles wat verkeerd geloop het, en wat vir my ook interessant is, hy praat van my volk en my erfdeel. Wat is die verskil? As jy nou van kyk daar in vers 2, terwille van my volk en my erfdeel. Hy praat oor Israel en oor u en my. Hy praat oor ons wat deel is van sy liggaam. Hy gaan wraak neem op dit wat die wereld aan jou en my wil doen. Hoe lang gaan ons nog aanvaar dat ons is minderwaardig? Ek is minderwaardig teenoor iemand. Ek is een koningskind, wil jy dit nie vanmorgen bereid nie? Sê, Heere, ek is een prins en een prinses, wil jy nie jou hande opsteek vanmorgen en sê, ek behoor aan een koninkryk wat nie met hande gebou is nie. Ek behoor aan een koninkryk wat hier niemand afgebreek, vernietig of verwoes sal word nie, en ek het skatte op een plek waar nie geen rot, roes, niks sal by dit uitkom. Die mooie skoentjies aan vanochtend. Weet jy, hoe lyk jou skoene in die ewigheid? Kyk, vrouwens in skoene. Wie se vrouwens het baie skoene? O, oh, ja, nee, whitey. Ek en jy is dieselfde probleem, maar dan is dan so gepak. Maria se sister is die ergste. Susanne het een hele kas vol skoene. Die hele kas is net skoene en hulle is genommer in bokse en van hulle was op net een keer gedra en van hulle was op nooit gedra nie. Ek sê dit met my tong in die kies. Ek wil vanmorgen vir jou sê, jy dink jy skatte op die aarde, dan wacht baie beter aan die ander kant. Amen. Ek klink klein en spot altyd, want ek is vreselijk lief vir diere, lief vir die veld, lief om te jag. Ek sê, ek is seker lief, Jesus gaan vir my jou wilsplaasie geef in die ewigheid. Maar my bokke sal ek kan skiet en lewe hulle weer. Maar ek sal ook een boltonkassie in die eneste. Ek sal na achter wegsteek. Kan die Heer. Vers 14 sê, menigtes in die dal van beslissing, want nabij is die dag van die Heer in die dal van beslissing. Kom, mag hy ons al weggevat het. Ek wil nie hier wees by die dag van beslissing. Broer, sister, ek voel een groot, groot salve nou in my stoel. As jou lewe nie in orde is nie, en jy is besig met goed waarmee jy nie met besig wees nie, ek wil vir jou sê, daar kom een dag van beslissing. En so seker as ek leef, wil ek nie die dag hier wees nie. Ek wil samen om wees wat kom om die oordeel te vel. Amen, amen, amen. Ek voel die sagte salwing. Ek voel ek het genoeg gesê, Veronica, kom speel vir my iets van die Heilige Gees oor die plek van. In die lockdown was het betuig goed, vir ander was het minder goed.
En ek wil jou vanmorgen die geleerdheid gee om die geest opnieuw op te staan. Begeer jy die belofte van oorvloed, steek jou hand saam met my op. Nie net oorvloed na die vleeslike nie, maar oorvloed na die geest. Dan wil ek vir jou sê, vanmorgen voordat jy dit kan ontvang, is daar een stap van bekeer. Daar is een stap van opdraai. Daar is een stap wat sê, ek is jammer, Here. Ek is jammer, ek het getwyfel. Ek is jammer, ek het skeef getrap geestelik. Ek is jammer, ek het nie geluister nie. Here, ek wil u oorvloed deelagtig word. Ek wil hierdie gees van u gaan uitstort op alle vlees, wil ek deelagtig word. Ek wil drome droom. Ek wil profetiese woorde bring. Vanmorgen sê die Here vir jou, kyk gou 'n bietjie binne toe. Sluit die oor. En sê, Here, ek het u nodig. Halleluja, halleluja, halleluja. Hy gaan vir die kerk oorvloed gee, op vlakke wat ons eers gedink het moontlik is. Die mag en die autoriteit wat hierdie ou virus hier gegee is, gaan die Here vanmorgen deur Suid-Afrika, deur die liggaam, deur die kerk van die Here dit breek. Pastoor, maar wat is ons nog die rest van die jaar so met aangaan? Kom ons beleid dit mee. Kom ons beginne beleid, ons is vry. Kom ons beginne beleid dat hierdie saak is verbind. Ek wil jou vanmorgen vraag, as jy saam met my besluit neem, om jou rug te draai, om te ben jou leren staan saam met my, en manifesteer dit vanochtend. Draai letterlik om, en sê, Here, ek draai weg, van dit wat jy kies is. Ek draai weg vanmorgen, ja. Ek staan my aangezicht op, na die berg, waar my hulp vandaan kom, alle liefde. Ek staan my aangezicht vanmorgen op, na die Here God van hemel en aarde. Halleluja! Halleluja, en nou, dat jy dit daar gedoen het, nou vraag jy die kerk, elkeen wat die geestbeschawe besit, wil jy in die oomlik, in die geest opstandig raak, ten hierdie gevangenisstad, waarin ons nou sit. Wil jy nie saam met my begin manifesteer, en die bande van hierdie vijand breek, wil jy nie saam met my in die geest vanmorgen, hierdie virus kanselier, om doodmaak sy dood bepleit, wil jy nie elke reel wat ons aan banden leeg vanmorgen breek in Jesus naam, halleluja. God is vanmorgen hier. Dankie Here. Breek kerk. Breek. Breek. Dis tyd dat die kerk dit ernstig neem met die Here. Halleluja. Dat was salamaroma toesele begaan. Kom wat ons ontreef vanmorgen. Halleluja. Ek wil jy moet saam met my manifesteer. As jy nie weet hoe dit werk nie, verbeel jou die kettings van die virus en al die reels is om jou. En nou gaan jy jou hande vat en jy gaan kap. En jy gaan jou voete stamp om elke band te breek. En jy gaan die kettings skop wat hulle daar trek vanmorgen in die geest. Een geestelike manifestatie. Ek skop jou vijand in die naam van Jesus. Halleluja. Halleluja. Breek elke band van die vijand. Vanmorgen oor die kerk en oor die lichaam van Jesus. O, prijs om. Prijs om. Prijs om. Tree in, halleluja. Tree in vanmorgen in die geest. Halleluja. Dat ons deurbreek. Dat die wolk van sy heerlijkheid vanmorgen oor ons om toe sak, halleluja. Dat was salabaro, dat is sylle gena. O, prijs om. Halleluja. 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 Ek gaan nog iets doen. Die pijn wat jy ervaar,
in jou gees. Kom sit dit vanmorgen hier voor die kruis. Die Heere wat vir jou. Kom, terwijl die muziek speel, kom lê as een manifestatie vanmorgen die pijn in jou hart. Hier voor die kruis neer, Jesus, vat het vanmorgen weg, finaal, halleluja. Ek gaan nog een paar oomblikke gee, kom, kom, Jesus, wacht vanmorgen vir jou. Dank je Heere voor een kerk wat manifesteer. Dank je voor een kerk wat gehoor van ons Heere wanneer u praat, alles doet dat. Ek eer. Nou gaan ons soos een man, een vrou, een volk, ons hande ophef. En ons gaan skree, oorwinning, 7 maal. Maar ek wil nie met vanmorgen dit nie met skree, omdat ek jou vrou dit te skree nie. Ek wil nie met die oorwinning in jou siel ervaar. En met elke oorwinning skree, met jy harder gaan, en met jy hoër gaan. En dan aan die einde van dit, begin ons die Heere met hande klap. Begin ons die Heere te loof en te prijs. Want die oorwinning vir die kerk, lê in sy lofpryse. Ek gaan begin. Ek gaan aftel, as ek kom by 3, dan sê ons oorwinning, maar nie net sê nie. Maar weet jy hoe dit voel? Wie het al een oorlogspret gekyk, weet jy hoe dit voel, wanneer die soldate besef, hulle het een geveg gewen, en die geveg skree, kom uit hulle keel, kom uit hulle diepste wese, ek wil vanmorgen en jy moet het so doen, halleluja. 1, 2, 3, oorwinning! Ons kom na jou toe of teen jou in die naam van Jesus Christus. Jy is verwoes. Jy is vernietig. Halleluja. Elke werk van die vijand wat die kerk aan bande wil hê, ons stuur jou terug in die slag. Ons het oorwin in Jesus naam. Wil jy nog eenmaal saam met my in die Heere loof? Oh,
Hier is groot en is goed. Man, ons moest nou gedans het, maar die tijd is echt. Breng die Heer. Ek gaan vra dit Gus en Benny sommer vir my die tafel sal opmaak. Die oop kan. Kry die tafel reg en as... Ek wil net, jy het dit... Geen net vir hom, ergens jou mic. Iets wat ek net kan praat, my goed, ek is my huis. Ek wil net dit sê. Dit wat die Heilige Gees sê en wat hy al laas week weer daarby begin het toe hy die week voorlaas. Oor die vijfvoudige bediening. En jy sal sê, maar pastoor, die Heilige Gees het vanmorgen gesê, deur jou, ons is seker die enigste, 35 jaar terug het ek in die grootste Pinksterkerk in Suid-Afrika, die leierskap van die kerk, gevat in Rustenburg, en God het aan my die vijfvoudige bediening geopenbaar. En soveel so was een skok, dat van die stichterse seuns wat daar is, die stichters van die kerk, kom by my voorbij en sê, pastoor Van Rooyen, as my pa hoor wat jy nou praat, een ou Pinksterman, dan draai jy in sy graf om. Sê nou maar waar ek vanaan af kom as profete, prachtig, ek ken dit, ek kom daar vanaan af, ek weet hoe werk dit. Amen. Maar weet julle, 10 of 15 jaar gelede, begin God met my deel, en ek word een student van die Bybel. Toe vind ek uit, ek kan goed koordans, ek kan goed profeteer, en ek kan goed vir julle sê, waar moet julle nie, en waar moet julle, maar daar's 5 ander goed wat ek nie kan doen, of 4 ander goed wat ek nie kan doen nie, of 3 ander goed, en God vat my na sy woord toe, en soos ek hier sit, is ek al 10 jaar of 15 jaar een student, voor dinge, wat ek nooit geweet het na 65 jaar in die voltydse bediening, wat God my gebruik het dwars oor Suid-Afrika, het ek tot die skokkende ontdekking gekom. Ek het nooit die woord van God in gebed genader en verstaan nie. En vandag verstaan ek dit. En soos julle hier sit, is daar geen mens wat gebore word sonder 'n bediening nie. Amen. Jy het 'n bediening. Jy moet net uitvind wat is jou bediening. En as jy dit, gaan de God een herlewing onder ons instuur. Wat ek sê, en ek gaan sê, maak nou klaar. Een jong prediker was ek en die ander prediker, of hy Amerika gaan, weet ek nie. En hy kom preek oor, want Dawie het nou gesê, ons geloofing. Nou daar, Here, hoe gaan ek oor, want ek gaan negatief nie meer praat, ek gaan positief praat, prijs die Here, man, ek is trots op julle, en ek sluie op my betemel in die negatieve voeters, maar laat julle dit sê, weet julle hoe gaan ons om oorwin, en ek sê vir my vroukie in die kar, as ek by iemand sy huis, en is een lidmaat van ons gemeente, sy huis voorbij rij, of sy plek waar sy woon, en weet nie waar nie, dan sê God vir my, haar man, is jou verantwoordelikheid, en hy het sy voet nog nooit in hierdie kerk gesit nie. Ek wil net hê dat jy moet weet, hoe gaan ons die duivel een nekslag toedien, laat hy sal sidder en beef. Net dit, luister mooi, dis nie een groot werk wat jy gaan doen nie, net een klein werk nie. En die predikerkie het begin met een reeks, en dit die thema van sy reeks is, een wen een. Wen net een, vir God. En die duivel sal, soos Blanche sê, nie onder die Alpies Rivierbrug gaan sit en huil, oor jy nie, dan gaan sy woede losbreek. En die een wen een, en die een wen een. Amen. En as ons daar die konsep eers in die hand het, laat jy het nie nodig om Amerika toe of Canada of Engeland te gaan om die evangelie te preek nie. Wen net die een. En as jy omgewen het, wen hy weer een. En hy wen een. En as jy weer kyk, is hierdie kerkie hopeloos te klein. God is met ons, David, dankie vir jou woord. Jy moet hierdie goed preek. Jaak gaan vir ons sing. Ek gaan vraag dat Benny en Gers voor Ernst en die June bedien. Die van die wat die eie nachtmaal gebring het, is welkom om te gebruik. Ek gaan die seën gebed met die tafel afbid. Die rest kom bedien u self en u gesin en net ter wille van die relics en dan sodra ons klaar is
gaan ek vir Jan vra om die dienste kom afsluit met gebed, en dan gaan die gebouw verlaat moet word, dan gaan ons weer skoonmaak binnenkant en buiten, en dan kan die tweede diens weer aanvang neer. Prys die Here. Dankie vir elkeen wat kom ondersteun het vanmorgen. Versprei die goeie nuus dat Jesus red. Halleluja. Kom ons bid net deze seën van die Here. Vader, hierdie tafel is nie maar net 'n gebruik nie. Here, hierdie is sekerlik een van die belangrikste sake in ons kerk. En ek wil bid dat U hierdie tafel vanmôre aan elkeen sal seën. En dat ons met die regte gedagte en met die regte hart vanmôre aan hierdie tafel sal aansit. Amen, amen. En dat U dit van ons hart en ons liggaam sal seën. In Jesus naam. Amen. Ek vra ook miskien vir oom Johan en tannie Dorothy van bedien die ander nuutjies, maar die ander wat nog kan, sodra dit klaar is, hier is wynkelkies en daar is brood op die tafel, kom bedien.